Goeiemôre vriende, wat 'n voorreg om weer vanmôre saam met u te kan wees. Nou ons begeerte is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën terwyl ons so 'n bietjie verder kyk na die gedagte maniere waarop die duiwel Kersfees by die mens kom steel. Nou, ek het vir u gesê in die boodskappe wat verby is dat ons as kinders van die Here vier Kersfees vir 'n bepaalde doel en vir 'n bepaalde rede. Ons besef en ons verstaan dat die wêreld hierdie dag misbruik. Hulle gebruik hierdie dag om hulle self te verryk. Baie mense is so in opstand teenoor die dag juist daaroor, en dan is daar weer ander mense wat sê kom ons eet, drink en wees vrolik, en hulle besef nie werklik waaroor gaan die Kersseisoen en hierdie feesgety wat ons dan vier op die huidige oomblik nie. Nou vriende, ek het vir u baie duidelik gesê dat die doel van hierdie Kersseisoen is dat ons as kinders van die Here Kersfees sal vier vir die regte rede. En dit is dat die Messias gekom het. Ons weet nie presies watter dag hy gebore is nie. Ons weet nie presies wat 'n maand hy gebore is nie. Maar al wat ons weet is dat Christus gebore is om 'n heilige lewe te leef, om 'n sondelose dood dan te sterf. Hierdie sondelose lam wat aan die kruis dan vasgenaal sou word, om dan ook redding te bring vir elkeen wat glo, sodat hulle nie verlore mag gaan nie. En ek het vir u gesê, vriende, ons het nodig om in hierdie tyd hierdie boodskap uit te basyn. Dit gaan nie vir ons oor geskenke nie, dit gaan nie vir ons oor heerlike etes nie, alhoewel ons dit saam met ons geliefdes geniet. Die fokus vir ons is om dan te wys en heen te wys na hierdie Christus, wat vanuit die woord hom openbaar as die beloofde Messias, wat sou kom om gebore te word in die skadu van die kruis, om te sterwe sodat hy redder kan wees. Nou, ons het 'n bietjie gekyk na waarom vier ons Kersfees. U onthou die 3 gedagtes wat ons daar hanteer het. Dit gaan oor die profeseë wat in vervulling gegaan het. Dit gaan oor die unieke gebeurtenisse tydens hierdie geboorte van Christus, en dan ook hy dat die enigste saligmaker sou wees. Nou, ons het so 'n bietjie maandag begin met die reeksie oor maniere waarop die duiwel Kersfees by mense kom steel. En ons het na 'n paar rolspelers in hierdie Kersgebeure gaan kyk, en ons het eers stil gestaan by die herbergier en vir u gesê, hy was te besig gewees en het die doel van Kersfees gemis, hy het die Messias van Kersfees gemis. Ons het bietjie gister gekyk na koning Herodes, die owerpriesters en skrifgeleerders, en vir u gesê, hulle was te jaloers en selfgesentreerd, en het totaal die Messias gemis, omdat hulle so geabsorbeer was met self. Nou vanmôre gaan ons bietjie uitkom by die Romeinse burgers, of dan ook hulle wat geleef het en geheers het in die tyd toe die Here Jesus gebore was. Nou vriende, is baie interessant is dat die Romeinse burgers en die Romeinse regering eintlik 'n doring in die vlees vir die Jode was. Hulle was 'n volk wat redelik trots was, en dan ook soms wreed in die manier waarop hulle dinge ten uitvoer gebring het. Hulle was 'n volk wat in afgodediens vasgevang was. Hulle tientalle afgode gehad. Ons lees van die afgod Diana, ons lees van Bacchus, ons lees van Mammon, en hierdie verskillende gode was dan deel van hierdie Romeinse burgers gewees. Sonde het hoogtyd gevier. By baie van hierdie tempels was tempelprostitusie bedryf, en 'n ooreet aan voedsel, en dan 'n misbruik van drank, en vriende, daar was regtig 'n boosheid wat geheers het in die tyd waar die Here Jesus dan gekom het. Lukas 2 vers 1 gee vir ons dan hierdie tydstip waarop Christus gekom het. Die Bybel sê dit was die regte tyd gewees, maar dit was ook 'n tyd gewees waar boosheid geheers het, juis onder die Romeinse regering. En ek lees gou vir u wat staan in Lukas 2 vers 1 tot 3. En in daardie dae het daar 'n bevel uitgegaan van keiser Augustus dat die hele wêreld ingeskryf moes word. Hierdie eerste inskrywing het plaasgevind toe Cyrenius goewerneur van Sirië was, en almal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen na sy eie stad. So hierdie Romeinse regering het dan hierdie wet afgedwing dat mense getel moes word, en elkeen moes na 'n spesifieke lokaal gaan waar hulle dan ingeskryf of getel moes word. Nou vriende, deel van hierdie Romeinse regering, deel van hierdie Romeinse burgers se praktyk was dan ook dat sonde deel van hulle lewe was. Hulle was baie lief vir die boosheid van hulle tyd. Ek wil vir u sê, as jy bietjie die geskiedenis gaan navors, sal jy agterkom wie die Romeinse burgers werklik was. En ek wil vir u sê, deur hulle sonde het hulle ook al hierdie unieke gebeurtenisse rondom Kersfees
en rondom die geboorte van Christus gemis. Onthou net die herders op die oop velde. Ons dink aan die besondere boodskap wat die engel Gabriël aan Maria gegee het. Die boodskap wat aan Josef gegee was. Vriende, ons dink aan die ster in die ooste. Ons dink aan die boodskap van die wyse manne wat na Herodes gekom het. Ons besef en verstaan dat Rome geskit was deur hierdie koms van die Messias. En tog sien ons, as ons die Bybel bestudeer, as ons die geskiedenis bestudeer, dat hulle aangegaan het met hulle boosheid en met hulle wreedheid en met hulle ongenaakbaarheid en hulle die Messias van Kersfees totaal gemis. Kom ek gee vir 'n praktiese voorbeeld van wat gebeur het. U sal onthou dat Christus gebore is. Vriende, hy het groot geword, hy het gepreek in die sinagoges. Baie van die Romeinse soldate, van die Romeinse burgers het hom aangeluister en hom aangehoor. Die prediking wat hy gepreek het was nie in die geheim of in openbaar, agter toe deure gewees nie. Hierdie boodskappe was gepreek in openbaar. Ons dink aan die bergpredikasie en baie mense het geluister na Christus. Nie altyd noodwendig net Romeinse burgers nie, maar wat vir my treffend was in hierdie studie, was toe die Here Jesus by die punt kom dat hy gekruisig sou word. Sê die Bybel vir ons in Matteus 27 vers 28. Toe trek hulle sy klere uit en werp 'n rooi mantel om hom, en hulle vleg 'n kroon van dorings en sit dit op sy hoof, en 'n riet in sy regterhand. En hulle val op hulle knieë voor hom en bespot hom en sê: "Wees gegroet, koning van die Jode." Dis nou die Romeinse soldate wat hierdie gruweldaad aan Christus doen. Vers 45, en van die 6de uur af het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê: "Eli, Eli, lama sabachthani." Dit is my God, waarom het U my verlaat? En toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê: "Waarlik, hy was die seun van God." Vriende, hierdie unieke gebeurtenis by die kruisiging wys vir ons maar net daarop dat die unieke gebeurtenisse by die geboorte verwys na presies dieselfde een, die Messias wat sou kom. Maar wat vir my hartseer was, soos hierdie Romeinse burgers die koms van die Messias gemis het, het hulle ook hier die kruisiging en die doel van die kruisiging gemis, want nie een het hulle bekeer op die erkentenis van hierdie hoofman oor 100, dat Jesus waarlik God was nie. En dit is vir my so aangrypend in hierdie gedeelte, en is die vraag nou, hoe is dit van toepassing op ons? Vriende, ons lewe in 'n goddelose bestel. Ons lewe in 'n land waar ons regering besig is met afgodediens, voorvader aanbidding, seksuele wanpraktyke is aan die orde van die dag, 'n korrupte polisiemag, weermag, regeringslei. Ons lewe in 'n tyd net soos in die tyd van Jesus se geboorte, waar die hele samelewing vasgevang is in sonde en boosheid. Tog sien ons en hoor ons op verskillende maniere van die koms van die Here Jesus, dat hy die een is wat gebore sou word. In elke winkelsentrum waar jy instap, sien jy hierdie kersversierings en jy hoor hierdie kersliedere wat speel en jy besef en verstaan, daar is iets unieks wat in die verlede gebeur het, wat tot op die hede 'n impak op hierdie mensdom het. En ag vriende, wat doen die meeste? Die meeste mense skuif Christus eenkant. Ja, daar is nog die wat voor hout en klip en beeld buig. Daar is nog die afgodedienaars soos ons hulle dit noem. Maar vriende, ons moet ook eerlik wees, dat die meeste vandag in Suid-Afrika en in die westerse wêreld verruil Jesus vir sport. Hulle verruil Jesus vir vermaak. Ons dink aan ons kinders wat meer geabsorbeer is met hulle PlayStation en Xbox as met die waarheid van God se woord. Ons wil karre en huise hê, ons wil gemak en genot hê. Ons wil golf speel en ons wil visvang. Ons wil met alles besig wees behalwe met die Christus van Kersfees. Waarom? Want u sien, hy eis ons volkome aanbidding. Dit beteken nie ons mag niks van hierdie ander goed doen nie, maar as Christus nie eerste en die vernaamste is nie, dan mis ons die doel van Kersfees, net soos die Romeinse burgers, die Romeinse soldate en die regering van daardie tyd. Vriende, ons raak opgewonde oor die nuutste modes, die nuutste liedjies wat vrygestel word, die nuutste flieks of speelietjies. Ons kry amper
ag verskoon die uitdrukkinge, fit as ons 'n nuwe selfoon kry, wat al hierdie megapixels het met die kamera en al hierdie goed kan doen. Maar as dit kom by Jesus, is dit vir ons dood, vervelig, en ons probeer dit so ver as moontlik vermy. Jy moet die deursnee jong mens so 'n bietjie nader trek en met hulle gesels oor Christus en vra bietjie vir hulle, wat verstaan hulle onder die koms van hierdie Messias, en u sal geskok wees om te sien hoe ons blanke Suid-Afrikaanse kinders hierdie Christus van Kersfees mis. Dr. John Piper skryf in sy boek, en hy sê too many Americans, en hy skryf juis in die konteks van die Amerikaners wat net so van toepassing is op ons Suid-Afrikaners. Hy sê too many Americans, ons kan sê too many South Africans, work their fingers to the bone to have 20 years of so-called retirement, thinking retirement is the last chapter. It isn't. Eternity is the last chapter and it lasts forever. Wat is die gedagte wat ek vir u wil deurgee? Vriende, ons mis die doel van Kersfees omdat ons so besig is met die tydelike dinge, dat ons nie besef dat hierdie lewe gaan uitloop op die dood en daarna die ewigheid nie. Daarom wil ek vir u sê, moenie Kersfees mis, omdat al die dinge wat afgode in u lewe geword het, u weghou van Christus, die ware een van Kersfees nie. Wat is die aanbeveling? Daar in 1 Tessalonisense 1 vers 9 en 10 lees ons, en ek sluit af. Paulus skryf, want hulle vertel self aangaande ons, watter ingang ons by julle gehad het, en hoe julle van die afgode bekeer het tot God, om die lewende en waaragtige God te dien, en sy seun uit die hemel te verwag, wat hy uit die dode opgewek het, Jesus wat ons van die toekomstige toorn verlos. Wat is my aanbeveling vanmôre vir jou? Maak seker jy mis nie Kersfees, soos die Romeinse burgers, die Romeinse regering en die Romeinse soldate gedoen het nie. Ek pleit by jou, dat jy sal sien, hierdie lewe is besig om verby te gaan. Dat alles wat jy miskien hoër ag as Christus, as niks gereken gaan word in die dag van die oordeel nie. En ag, mag dit jou beweeg om te buig by die kruis en deur die geloof die verlosser, die Messias te omhels en te sê, Here, wees u my koning, wees u my redder en wees u my verlosser. Dan sal Kersfees die ware sin en doel in jou lewe verkry. Ja, dan sal ons kan sê, die Heiland is gebore, soos eeue reeds voorspel, daar in die stad van Dawid word hy Immanuel, God met ons. Baie groete, baie seën, baie sterkte, mag die Here vir u baie ryklik seën en nader aan homself trek. Tada!